Ons het sopas gesien hoe bereken jy geleentheidskoste as jy 'n tabel met syfers het. Ek dink dit is nou tyd dat jy self die oefening herhaal. Ek het hierso op die bord weer eens vir ons 'n tabel saamgestel. In hierdie geval het ek tennisrakette en muurbalrakette as my twee produkte. Ek vra vir jou, bereken vir my in jou eie tyd, wat is die geleentheidskoste om meer muurbalrakette te vervaardig? So met ander woorde, jy moet gaan sê, wat is die opoffering wat ek maak by elke punt in hierdie tabel om meer muurbalrakette te vervaardig? Ek geef julle so 3 minute kans en dan sal ons terugvoer gee.